Ek is Pieter van der Linde, eienaar van Duva Timbers net buite Polokwane. Ons spesialiseer in Black Cross timber net vir die strukturele mark. In 2016 September het ons beginne deur net palethout en so te sny en ons het baie vinnig besef daar's 'n groot aanvraag op strukturele hout vir die mense. Ons het baie goeie support by Woodmizer gekry. Ons het toe 'n LT15 ingeruil by hulle. Ons het 'n LT70 gekry en van daar af het die produksie net geboom. Ons het toe besluit, weet jy wat, ons kan nog 'n bietjie verder gaan. Ons het ons ander LT15 by julle ingetrade en met twee LT70s sny ons nou tussen 850 tot 1000 cubes gemaklik 'n maand. En dan het ek 'n multi-rip, 'n EG800, ook 'n baie baie goeie masjien. En vir die palethout het ons 'n EG300. Ek is gelukkig, ek het groot geword eintlik in 'n familie wat heeltyd besig is met die hout en so. Ek is gelukkig geweest, net na skool besluit ek gaan nie swat nie, ek hou van die hout, ek hou van om in die natuur te wees en so, en ek het gesien die verskaffers het ook 'n tekort aan hout. So ek moes vinnig die besluit maak om my eie stukkie op te kry met my eie hout om daai verskil wat ek nodig het om te sny elke maand van my eie stukkie af te haal. En dit help ons regtig baie. Ja. Ons wil uitbrei op ons wil nog grond aankoop om heeltemal onafhanklik te wees van enigiemand af, dat ons ons eie hout kan voorsien vir die hele meele.